Gister was Valentijnsdag en het was my opmerkelijk om te zien hoe my kinders moeite wou doen om briefies vir hulle onderwijzers en vir hulle vriende en vriendinnen te schrijven. Hoe hulle prentjies ingekleer het, hoe hulle blomme saam skool toe gevat het. Toe ons by die skool stop, was al die kinders helderkleurig aangetrek en allemaal het of een kaartje, of een blom of een geskenkpakkie gehad. En toe wonder ek by myself. Ons as mense verstaan nie altyd liefde nie. Een keer een jaar is ons bereid om ons liefde in aksie oor te sit. Iets wat ons doen, iets wat ons gee, dis asof het een werkwoord word. Maar dis toch eintlik wat liefde eintlik van elke liewe dag is. Nie net in ons romantiese verhoudings nie, maar in ons verhoudings tot mekaar. Liefde vir God, liefde vir ons naaste. Liefde is primair iets wat ons doen. Johannes 3:16. God het die wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, werkwoord. En ons weet op die ou end het daai gegee beteken bereid wees om die minste te wees, op te offer, te vergewe, te dien, te respekteer. Liefde is primair iets wat ons doen. Hoekom moet ons elke jaar wacht vir een dag voordat ons bereid word om liefde in aksie te doen? Kom ons probeer dalk om die liefde wat ons het vir ons naaste, ons liefde vir God en die liefde vir die mense rondom ons in verhoudinge met wie ons staan, of het 'n kollega is by die werk, of dalk 'n vriend, of dalk net 'n skool of 'n klasmaat, om liefde te doen. Toegepaste liefde. Een daad van opoffering, een daad van vergeving, een daad van om my trots in my sak te steek en te sê, ek is jammer. Partykeer het so 'n daad een baie groter betekenis van liefde as 'n blom. Kom ons bid saam. Dierbare God, liefdevolle Vader, dankie dat ons U liefde kon leer ken het deur U Seun Jesus Christus. Hy wat U vir ons gegee het, wat bereid was om opofferings te maak, die minste te wees, te vergewe, ons eintlik te kom dien. Hier in ons gebed is, wil U gee dat ons hier die liefde, liefde wat eintlik primêre daad is, dat ons dit sal uitlewe teenoor U en ook teenoor ons naaste. Al is het deur klein aksies, maar aksies wat 'n verskil maak. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn en dankie ook vir almal wat bydraes altyd maak vir die kerk, sodat ons hierdie bediening kan volhou. Indien dit vir jou moontlik is, wil ons vra, deel asseblief hierdie evangelie. Dalk sien 'n persoon dit raak wat elke jaar net toegepaste liefde op Valentynsdag toepas, in plaas van elke liewe dag in sy lewe. Tot 'n volgende keer.